Hierdie week op Kwela se Hannes aan huis. Ons besoek my ikoniese kuier by Suid-Afrika se mevrou Etiket, MC Skooman, wat haar destyds heel toevallig met goeie maniere begin bemoei het. Gesels boerdery met hartebreker en akteur Hans Strydom, die sedert binnelanders 'n huisvriend geraak het. Dis Kwela, Hannes aan huis, Dinsdag om 6:30.